Hallo almal, dit is donderdag aand die 10de April. Mens kan nie glo dit is al die 10de April nie. Een van die dae is ons alweer by Kersfees. En ons is hier by Doria en Janita se besigheidsaanbieding vandag. Ons is so opgewonde om almal hier te hê en ons is so opgewonde dat Doria vir ons ook gaan help aanbied vandag in Afrikaans. Dit is baie lekker en baie welkom vir almal hier, al die Vrystaters veral. Dit is baie lekker om julle hier so te hê. Nou, maar ek wil net myself gou-gou voorstel. My naam is Amanda Uys. Ek bly in Grootbrak op 'n plaas en ek het gehoor van LifeWave so jaar gelede, Januarie verlede jaar, van iemand wat ek ken, wat ek baie baie vertrou, daar 5 jaar geken, ek ken haar integriteit en haar besigheidsin en verantwoordelikheid en standaarde. En ek was so geskok om te hoor dat hierdie vrou te doen gekry het met plakkertjies. Dit was my die domste ding wat ek nog van gehoor het. Plakkertjies wat mens met pyn, ek het nie besef op daai stadium, alhoewel ek 'n sussie het wat altyd in pyn was, ek nie besef hoeveel mense is daar met pyn in hierdie wêreld nie. En so ek het hierdie storie gekyk, ek het tot video's van haar gekyk, ek het wel gestalk op Facebook, video's gekyk, gesien wat haar dogtertjie wys, o nee, nou is dit nie meer seer, en dog ek, nee, wat jou ma het vir jou gesê wat om te sê. En so ek was baie negatief, ek het niks van dit geglo nie. Maar 3 maande later het ek COVID gekry. O, intussen het my sussie ook daarbey betrokke geraak. Ek was so geskok in my sussie gewees. Sy het ook met sulke nonsens betrokke raak, maar sy het altyd pyn gehad haar hele lewe lank en sy het fantastiese resultate gekry. Sy is na 30 jaar af van haar anti-inflammatories af, waar sy altyd pyn was, is sy nou pynvry en ten spyte van dit het ek dit nog steeds nie geglo nie. En ek het Maart maand, toe het ek op 'n bootrit gegaan en teruggekom met 'n lekker geskenk met die naam van COVID. Baie, baie, baie siek geword. Na 4 weke kon ek nog steeds nie uit die bed uitkom nie. Baie medisyne, geld gespandeer aan medisyne. Kon nie uit die bed uitkom nie. Ek is 'n entrepreneur, ek moet geld verdien vir myself en jy kan nie werk nie. En ek het eendag vir my man gesê, kom stap net saam met my, laat ek net uit die huis uitkom, want ek gaan mal raak as ek net so in die huis sit. Ons 150 meter verder geloop, toe wil my hart uit my borskas uitklim. En dit was 'n baie scary plek om te wees, as jy weet jy moet vir jouself 'n inkomste verdien en jy kan nie eers 150 meter loop nie. My sussie was baie bekommerd oor my en sy stuur toe vir my plakkers. Ek het nie regtig gedink dit gaan werk nie, maar ek het hierdie plakkertjie agter my nek geplak en aan die slaap geraak. Het was 'n Saterdagoggend, aan die slaap geraak, 2 ure daarna wakker geword en toe het ek geen meer simptome nie, ek maak keer niks nie, ek voel great. Maar ek het dit nie geglo nie, want ek bedoel, dit maak nie sin nie. En ek het net aangehou stadig loop, Sondag kerk toe stadig geloop, want ek was so bang vir daai hartstorie wat weer so wil uit my borskas uitklim. Maar die maandag toe dog ek, ek voel so goed, ek wonder of ek kan 150 meter, of ek dalk daai ding kan doen. En ek het met my hond gaan stap, en ons bly hier in die berge. Daai dag toe loop ek 1,5 kilos in die berge, sonder 'n probleem. En 4 dae later, toe ek op my horlosie kyk, toe het ek al 9000 tree geloop. En nou ja, van toe af het ek mense begin plak en ek was wat ons noem 'n one patch wonder, so ek het in een plakkertjie ongelooflike resultate gekry, maar omdat ek hierdie tipe aanbiedings bygewoon het, ek al toe verstaan dat hoe langer jy plak, hoe meer resultate kry jy, al sien jy het miskien nie in die buitekant nie. Ek het aangehou plak en skielik kom ek agter as ek room in my gesig smeer, ek is die slegste gesichtsvelsorgspersoon, maar toe kom ek agter as ek room in my gesig smeer, dan voel dit vir my of ek het al klaar gedoen het. Dis soos my vel voel saturated, dit voel of ek al klaar room ingehaat het. En skielik toe begin ek fantasties slaap, my hakke is skielik sag vir die eerste keer in my lewe, en toe ek en my man nou in hierdie laaste maand of 2 gegaan het vir bloedtoetse, toe sê hulle vir my dat my nierfunksies het verbeter. Ek het nie eens geweet ek het nierprobleme of daar's iets met my nierfunksies nie. En my man se tiroïed-medikasie is gehalveer as gevolg van sy bloedtoetse. En dit is net vir my wonderlik en ek het intussen soveel mense geplak. Dit is net, ek kan nie ophou praat daaroor nie, so ek gaan nou my lippe zip en dit oorgee vir Doria, anders gaan ek nooit ophou praat nie. En vir haar net vra om vir julle te vertel, hoekom het sy betrokke geraak met LifeWave, wat is haar storie en hoekom het sy almal uitgenooi vandag? En so asseblief Doria, gee oor vir jou met graagte. Dankie Amanda. Baie welkom, dit is so lekker om julle almal hier te hê en verskriklik dankie vir die moeite wat julle gedoen het om my spesiale aand by te kan woon. Ek voel regtig net so groot, ek voel amper soos 'n celebrity. Baie, baie, baie dankie. So ek is bekend gestel aan 'n gemeenskaplike vriendin van my en Amanda en ook iemand na wie ek verskriklik opkyk en wie ek regtig vertrou en soos 'n mentorfiguur vir my is. Sy het net gesê, Doria, kom, ons moet tee drink, ek moet jou vertel. En ek het Viervoetig ingespring. Ek het nie twee keer gedink nie en alhoewel ek nie 'n daadwerklike toestand gehad het wat ek gevoel het wat ek van weet, wat ek wou aanspreek nie, het ek net besef hoe vroeër ek hierdie plakker begin gebruik, hoe groter kans gee ek myself om te sorg dat daar nie iets ontwikkel wat ek nie graag mee te doen wil kry nie. So dit was my oorweging gewees. Ek het 'n baie siek mamma gehad en ek het hierdie as 'n geleentheid gesien om te keer dat ek dalk dieselfde roete sou stap. So ek het November, die 20ste November, het ek begin die plakker gebruik. So ek stap nou so amper na my 5de maand toe. En ek was 'n baie ligte slaper. En as ek eers wakker was, was ek pieringoog. So dit was vir my baie sleg. En ek, soos wat Amanda gesê het, sy 'n one patch wonder was, so was ek met slaap. Want van die eerste aand wat ek my plakker gebruik het, julle, ek kan nie vir julle sê hoe lekker het ek geslaap nie. En sedertdien vir amper 5 maande. Dit is hoe dit is. Jy slaap en jy is uitgerus en ek dink dit dra so by tot 'n totaal en alle mens wees as jy net genoegsaam rus kan inkry. So wat ek intussen tyd vir julle wil sê, die plakker werk ook op ander maniere. En so het ek so rukkie gelede 'n rugbywedstryd van 'n vriendin bygewoon. Baie, baie mense, niemand wie ek ken nie. En daar het 'n paartjie verby my geloop en ek het gegroet, soos wat Vrystaaters mos maar doen. En die vroutjie het eintlik omgedraai en teruggestap na my toe en vir my gesê, jy is so mooi. En ek was skoon fluster. En dadelik het ek net besef, sê dankie, sê dankie. Mense is so gewoond om nie 'n kompliment te neem nie. En ek het net gesê, wow, so dankie, ek neem dit graag. Maar hier in my agterkop het ek gesê, dankie David Schmidt, dankie David Schmidt, dankie David Schmidt. En julle sal nou hoor hoekom ek het, later hoor hoekom ek het gesê het. Maar so leer dit ons ook in hierdie roete wat ons stap, of hierdie reis wat ons doen met LifeWave, is om komplimente te kry en dit te aanvaar. Ek wil haar eintlik stop en sê, hoekom sê jy so? Want ek wou so graag hoor, wat sien sy wat ek nie sien nie? Of wat ek dink ek sien? En dit is wat so lekker van die produk is. En dit maak dat jy weet, wow, hier gebeur goed. Hier gebeur goed en dit is amazing. So ek is opgewonde om verder die pad te stap en te sien wat is daar nog vir my in stoor. Ek wil graag by Janita nou aan die woord stel. En Janita is my buurvrou en ek is baie bevoorreg dat ons baie gekruis het ook op die LifeWave familiegroep. So Janita, ek gee graag oor aan jou. Goeienaand almal, ek is Janita van Stellenbosch. En Doria het my voorgestel aan hierdie wonderlike produk. Ek is vandag presies 'n maand op die produk en ek voel wonderlik. Ek wil net welkom sê aan almal, al die gaste wat ek uitgenooi het om wel te gekom het. Ek is baie opgewonde dat julle hier is en ja, geniet die res van die aanbieding. Dankie. Fantasties. Baie dankie. Ons is opgewonde. Doria, ek wil net eers gou gevra, wil jy nie vertel van jou borsondersoeke, wat met jou gebeur het daar nie? Ja, natuurlik, Amanda. Dit is so 'n amazing storie. Dankie daarvoor. Ek kom uit 'n borskankerfamilie uit, so ek moes ook al 'n knoppie laat verwyder, 'n hele paar jaar gelede. En as gevolg daarvan gaan ek stiptelik jaarliks vir my mammogramme en al my toetse. So vandat ek in die Kaap is, kom ons sê maar nou so 10, 12 jaar, gaan ek na een spesifieke borskliniek toe en hulle is regtig van die hoogstaande tegnologie waarvan hulle gebruik maak. So ek weet ek is in goeie hande. Jaar in en jaar uit doen hulle die toetsing op my. Hulle weet van een spesifieke knop in my bors wat ek bewus van is af en toe. So hulle gee spesiale aandag daaraan. So vir 10 jaar het hulle rekords. Ek het November X39 begin gebruik. Ons afspraak, ek en my sus gaan na dieselfde kliniek toe, die eerste week in Januarie is ons afspraak. Ons het die afspraak deurloop en hulle deeglik ondersoek en gesê, hoorie, ons sien jou volgende jaar Januarie. Maar toe hulle verslag terugkom, so 'n week later, Toe staan daar groot geskryf, die dokter het gesê sy wil net vir my noem. Daai knop wat ons elke jaar so deeglik ondersoek, daai knop is kleiner. So ek kon niks doen nie. Ek kon niks anders in 10 jaar doen om die knop self kleiner te kry nie. So dankie David Schmidt. Goed, ek gaan begin om die screen sharing te doen, dat ons met die aanbieding kan begin. Moet maar net so 'n bietjie geduldig wees, daar's net so 'n knoppie of twee wat ek aan hierdie kant moet druk. Ons amper daarso. En dan gaan Doria vir ons vertel, maar ons gaan eers begin met 'n videoetjie. Light, an ancient form of energy that goes back to the dawn of time. For us, it all begins with the sun, the source of light and life for our entire solar system. Even Einstein concluded that everything we're made of contains light. All life originates with the sun through photosynthesis. Plants and vegetation collect the light, and all living creatures emit light. Humans actually emit infrared light, which can be seen with night vision devices. We've known for centuries that light has many effects on the body. LifeWave's phototherapy patches use light that can promote a general state of health and healthy activity unique to each LifeWave patch. Here's how the technology works. First, a patch is applied to specific points on the body. Where the patch covers the skin, infrared energy emitted from the body is reflected back into the body and then taps into the body's own natural flow of energy. LifeWave phototherapy patches promote an environment that enables the body to optimize its restorative energy and enhances your ability to live well without the use of harmful drugs or chemicals. To find out more, contact your distributor. LifeWave. Live long, live well. Dankie Amanda. So soos julle nou al gehoor het, waar LifeWave en ons betrokke is, kan jy vir ons nie stilhou nie. Ons gesels. En dan gewoonlik die vraag wat opkom is, het jy al die plakker gebruik? Ek wil vanaand hom bietjie anders aan jou stel en vir jou vra, is jou gesondheid vir jou so belangrik dat jy aan jouself die grootste geskenk wil gee? En hierdie geskenk is die LifeWave X39 plakker. Want hierdie plakkertjie verhoog, hy aktiveer en hy herstel. So LifeWave se vrywaring stipuleer duidelik. LifeWave diagnoseer, ons behandel, ons genees, ons voorkom geen siekte of geen mediese toestand nie, want elkeen van ons is so uniek geskape. Elke een gaan anders reageer, op 'n ander stadium reageer en almal van ons se resultate gaan verskil. So hoekom sê ek elke keer, dankie David Schmidt. Dankie David Schmidt, ek dink ons moet hierdie aanbieding se naam verander in Dankie David Schmidt aand. Want hy is die uitvinder en die CEO van die X39 plakker en van LifeWave. Hy is 'n wetenskaplike en hy het al meer as 200 patente geregistreer. Hy het spesialiseer in die omkeer van veroudering, wat beteken verjonging. En sedert 2008 het hy hom absoluut toegespits op stamselnavorsing. So hierdie plakkertjie, die X39 plakkertjie, hy is so klein. Maar weet jy dat hy 10 jaar spandeer het in al sy studies, al sy navorsing, elke liewe ding wat ek nou in my hand vashou, die voorreg het om dit te kan doen. Dit het hom 10 jaar geneem en $4.5 miljoen, sodat ons hierdie produk op die mark beskikbaar het. So wat beteken dit? O, en kan ek net graag noem, daar's nog 15 jaar van die X39 beskikbaar as 'n patent, en dit beteken dat niemand anders die produk kan namaak om in kompetisie met ons te wees nie. So ons geniet nog die alleenmandaat van die X39 produk. So om hierdie patent geregistreer te kon kry, dis nie sommer 'n Mickey Mouse prosedure nie. Dit word absoluut produk vir produk onder 'n vergrootglas geplaas en dit gaan onder intensiewe toetsing. om 'n patent geregistreer te kan kry. So hoe hy te werk gegaan het, al sy studies, alles, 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 gaan lees dit asseblief daar. Dit is so interessant om dit te weet. Ons webwerf is www.thisisitinfo.com en alles is daarin saamgevat. So, die X39, hierdie plakkertjie van ons, is die spogproduk van LifeWave en dit is ook ons topverkoper. Maar buiten hierdie produk het hy ons geseën met nog 11 ander plakkers wat in kombinasie met die plakker gebruik kan word. So hoekom is stamselle belangrik? Jene, ek moes al hierdie goeders ook self leer. Ek het biologie gehad, maar dit was dus so interessant. So stamselle. Ons hele liggaam bestaan uit selle. Stamselle is sulke unieke selle in ons liggame, want hulle kan hulle self hernie. Hulle is in staat om hulle self te maak en meer van hulle self te maak. Die proses noem ons diferensiasie en dit beteken hierdie selle word ander selle en hulle kan verskillende dinge doen. Om net 'n voorbeeld gou te noem, as jy jou vingers sny, dan kry jou liggaam en stamselle die boodskap, hoorie, jy het 'n einaplekkie, en dan gaan die stamselle en hulle word selle wat jou weefsel hernie sodat jy gesond kan word. En dit is die proses van diferensiasie. So ons het stamselle nodig om ons weefsels in stand te hou en sodat ons na besering kan herstel. So hoe bring ons nou die X39 by stamselle uit? Ons is ongelukkig almal in hierdie proses van veroudering. En ongelukkig hoe ouer ons word, hoe minder stamselle het ons. So ons word vinniger ouer in die proses en ons liggame herstel stadiger. Op die ouderdom van 30 is net die helfte van ons stamselle aktief, maar op 60 is hulle omtrent almal dormant. So, hoe kan hierdie plakkertjie my help? Dit staan bekend as 'n gepatenteerde vorm van fototerapie tegnologie en gepatenteerde nanokristaltegnologie. Aan die binnekant van die plakker is klein kristalletjies, die nanokristalletjies. En hier, wanneer jy die plakker op jou liggaam plaas, dan weerkaats die infrarooi lig in jou liggaam in om hierdie plakker te aktiveer. Hierdie plakker bevat niks wat jou liggaam penetreer of deur jou liggaam geabsorbeer word nie. En in die binnekant is daar geen medikasie nie, daar's geen stimulante nie en geen produk wat binne in jou liggaam ingaan nie. So hoekom raak ons opgewonde en hoekom kan ons nie uitgepraat raak nie? En amper week vir week vir week is daar nog iets om te vertel en nog iets wat jy ondervind. Wat kan jy verwag as jy hierdie plakker op jou liggaam plaas? Verwag verbeterde krag, verwag verminderde inflammasie. In die oomblik as daar mos minder inflammasie in jou liggaam is, is jy minder siek. Verwag verhoogde uithouvermoë. Ons sien uit na energie en lewenskragtigheid, 'n helderheid van verstand en 'n herstel van spier- en skelettoestande. Daai slaap, julle, daai slaap verrig wondere. Maar julle kan ook verwag om die mooiste opregte komplimente te kry oor 'n verbeterde velvoorkoms. So waarna kan jy uitsien? 'n Toestand van volledige fisiese, geestelike en sosiale welstand. Deur al sy gevalle studies wat David Schmidt onthou, 10 jaar. Deur al hierdie studies wat hy gedoen het en dis aangeteken op thisisitinfo.com, kan hy vir jou sê wanneer jy die plakker begin gebruik, binne die eerste paar dae is daar 4000 gene wat begin herstel in jou liggaam. Binne net 6 weke raak jou brein gebalanseerd en ons gaan dit vir julle nou wys. Binne 3 maande is die kollageen besig om te verhoog. En onthou, kollageen is nie net in ons vel, soos wat Amanda gesê het, ek is nou daar, Amanda, met die kollageen in jou vel en in jou hare en jou naels nie. Onthou, kollageen is mos die gommetjies wat al die gebeendere aan mekaar hou. So jy gaan kan stap daai trappe op sonder pyne en skete. En binne 6 maande raak jou hart nie. So hierdie is nie teen veroudering nie. Hierdie is verjonging. Daar is die bewys. Ons het gepraat van die brein. So hier het hulle met 'n proses van topografie kaarte het hulle hierdie 77-jarige dame getoets. Die eerste kaart, sy het nog glad nie begin met behandeling hier nie, julle kan dit sommer sien. Dit is seer, dit is rooi, dit is onsamehangend en is hiperaktief. Jy kry sommer seer. En sy begin toe die plakker te gebruik. Op die tweede kaart is sy 3 weke in haar gebruik van die plakker. Jy kan sien, daar's niks meer inflammasie nie. Dit is weg. Dit is heeltemal weg. So jy kan dink hoeveel beter voel sy, dat sy het baie, baie gekalmeer het en dat sy baie meer samehangend kan wees. En na 6 weke, hier is die bewys. 6 weke. En dit is die kalmste, rustigste gevoel wat selfs ek beleef as ek net na daai plakker kyk. So dink dit hoe lekker moet sy voel. En so wys die ander gevalle studies dat inflammasie wat hierdie persoon gehad het in hy of sy hele liggaam, dis net rooi en oranje en seer en pyn. En kyk hoe dit alles verbeter met die gebruik van die X39. En daai hande, dink ek, kan sommer baie lekker vat en dinge doen nadat dit begin behandel is met die X39. Hierdie plakker is altyd vir my so lekker om van te vertel, want ek dink die mans raak opgewonde en sommige vrouens, dat hierdie hare groei terug. Kyk hoe groei daai hare terug. En van die mense het ook al getuig dat hulle spontane kleur, hulle normale kleur, het weer teruggegroei. En dan natuurlik is dit vir ons baie lekker om ook te kan getuig dat wêreldbekende atlete gebruik gemaak het op daai stadium van hulle sportberoep. Michael Phelps het sy Olimpiese medalje weggeswem en behaal, te danke aan David Schmidt se Energy Enhancer, en baie bekend, ons weet almal wat 'n wondere David Beckham op die sokkerveld al verrig het. So, hoe werk hierdie plakker en hoe dra ek hierdie plakker? Hierdie klein plakkertjie, die oomblik as jy hom op jou liggaam plaas, dan dra jy hom vir 12 ure. So as jy môreoggend besluit, dis my plakkerdag, dan sit jy hom argumentshalwe 8 uur die oggend op, hy werk vir 12 ure en 8 uur vanaand, dan haal jy hierdie plakker af, dan herstel en begin sy verjonging. Dan gooi jy die plakker weg en môre herhaal, die dag daarna, herhaal jy dieselfde proses oor en oor. So jy kan meer as een plakker gebruik, maar een X39 is 100% voldoende om sy ding te doen. Hy kan in kombinasie met die ander 11 plakkers gebruik word wat David vir ons beskikbaar gestel het. Hierdie klein plakkertjie gaan van jou net een ding vra, en dit is dat jy baie water moet drink. Jy moet sorg dat jou liggaam nie droog en dehydreer raak nie, en jy moet elektrolyte daarmee saam inneem. So, deur alles, al die studies en alles wat rondom die X39 gaan, kan David Schmidt vir ons sê, die minimum tydperk wat hierdie plakker begin optimaal werk, is 'n periode van 90 dae. So 90 dae in die begin, en dan stel hy voor 'n maand se gebruik vir elke 10 jaar wat jy oud is. So ons wat nou 60 se kant toe stap, dit beteken is 3 maande plus jou 6 maande vir jou ouderdom van 60 jaar. Dan weet jy jou plakker begin optimaal te werk. En onthou net, almal van ons is verskillend. So jy gaan op verskillende stadiums, gaan jy verskillende dinge kan agterkom. Daar's party mense soos Amanda wat One Patch Wonder, dadelik toe sy wakker word, toe voel sy net baie beter. Daar's mense wat binne 'n dag, 'n week of 'n maand, en ons wat nou al so rukkie in ons reis is met LifeWave, ons kan nou al dagboek hou en ons kan sê, op hierdie dag het ek dit ervaar en op hierdie dag het ek dit ervaar. En dan die oomblik as jy op 'n Zoom call is en jy begin te gesels met ander mense, dan kom jy agter, hoorie, ek droom nie, dit is regtig waar. So, en dis wat lekker van die Zoom calls is. Weereens, ons is anders en jy kan ander resultate verwag op jou reis met die X39 plakker. Weereens, daar is mense wat sê, hierdie plakker is nie vir my nie. Hierdie plakker werk nie vir my nie. En die eerste en die groot rede is omdat jy nie doen wat hy van jou vra nie. En al wat hy eintlik maar van jou vra is gee my net genoeg water. Voed die liggaam met genoegsame water en elektrolyte sodat jy nie kan dehydreer nie en dan gaan daar groot dinge vir jou begin gebeur. So alles wat ek vir julle vertel het, al hierdie inligting en baie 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 meer is alles op ons webtuiste www.thisisitinfo.com. Ek gaan lees en dis soos 'n storieboek. Jy gaan dit nie kan neersit nie. Jy wil net meer en meer en meer en meer en meer inligting hê. So dit is die kleinste plakkertjie. Julle en jy kan nie dink dat hy 10 jaar aan hierdie plakker gewerk het nie. Maar die tegnologie daarin is so gesofistikeerd dat dit eintlik jou brein, dit gaan oor jou brein. En ons beleef dit met elke Zoom call waar mense getuienis lewer en dan huil almal sommer lekker saam. Want David Schmidt sê vir ons dat hy erken God as die groot wetenskaplike en hy gebruik die Bybelse kodering in sy formulering hiervan. So kom, laat ons ons lig helder skyn en kom ons gaan verander die wêreld, want hierdie plakker werk. Dankie Amanda. Baie dankie Doria, jy maak my sommer opgewonde en ek sal so lank al besig daarmee. So baie dankie daarvoor. So julle het nou al gehoor van my en Doria en Janita, maar ek weet hier's ander mense op hierdie call vandag wat ook fantastiese resultate gehad het. So ek wil graag dat julle hoor van iemand wat dit nie aanbied nie. Bietjie hoor wat hulle vertel. So asseblief, julle weet, enigiemand wat al resultate gehad het, vertel bietjie vir ons wat het met julle gebeur. So jy kan maar net unmute en vir ons vertel en laat die ander mense ook kan hoor hoe wonderlik werk hierdie goed. Dankie julle. Ag, julle weet mos, ek kyk na julle. Karen. O man. Unmute, ons moet jou ma se storie hoor, maar ek kan nie genoeg kry van jou ma se storie nie. Hallo almal, my naam is Karen, ek is hier in Durban. My ma is in die Vrystaat, so ek wil graag hierdie geleentheid van LifeWave gebruik om by my ma op die einde van die dag te eindig. So ek weet sy het my nodig. Maar ek is laas jaar het ek my rug seer gemaak, ek het my chiropractor geëindig en sy het my aan LifeWave voorgestel. Ek was 'n one day wonder, ek het so goed gevoel en dat ek my ma begin patch het. So ek het niks my ma gesê wat om te verwag nie en ek het net die patch op haar geplak en sy het nogal so weggeruk en gesê, wat se plakker sit hier op my? En ek het dit getoets. My ma het deur 'n boks van grandpa's in 'n week gegaan van pyn. Sy het arthritis, haar skouers, haar rug. Ek het regtig gedink daar's niks wat vir my ma kan help nie. En binne 2 dae toe sê sy vir my, "Jeetie, maar ek slaap lekker en ek bly stil en ek lag maar net." En gewoonlik as ons dorp toe gaan, dan moet sy grandpa's drink en spierverslappers en alles. Ek weet nie wat kos haar rekening op al daai goed nie. En ek hardloop een oggend, ek sê kom, ons gaan gou dorp toe. Ons gaan dorp toe, kom terug en sy wil nog so grou. Ek sê nee, wag, kom, daar is nie nou tyd nie. So sy het regtig niks gedrink nie. En daai middag kom ons by die huis en sy sê vir my, ek het niks gedrink nie en ek het niks pyn nie. Toe weet ek hierdie werk. En tot vandag toe, sy sal my konstant elke maand bel en sê, hoorie, onthou, moet my nie vergeet nie, order my goedjies, ek wil nie weer daai pyn hê nie, ek voel so goed, ek het soveel energie, my ma bly in 'n dubbelverdieping, sy trappe op en af, en ek kan hoor in haar stem, sy het energie, sy het lewe. Gewoonlik as ek haar bel, dan, ag, ek het al opgesien om haar te bel, want sy het net nie die lus om te praat nie, maar nou praat sy my dood op die foon. So dis eintlik so lekker en ek is so dankbaar ek kon haar lewe verander het. So ek is baie bly daaroor. Wonderlik. En jy self, Karen? Ek self ook. So ek het gegaan wandelik vir my rug, ek het begin patch en tot vandag toe weet ek nie van my rug nie. Ek het glad nie meer lae rugpyn nie. Gewoonlik as ek leg presses doen in die gym, sukkel ek die volgende dag. Ek weet nie van my rug nie. Ek kry ook komplimente soos Doria en Amanda, julle almal oor my vel. My hare het my hairdresser nou dag vir my gesê, "Jessie, kyk hierdie nuwe hare wat hier uitkom." En ek het lank gesukkel met ekseem. As ek net grombontjies eet, dan slaan dit. En ek kan nie onthou wanneer laas het ek uitgeslaan van ekseem nie. Ek moet gewoonlik my haarborsel vat om myself te krap. En ek was op steroids gewees en als net om die flare weg te kry. Ek moet salfies aangesmeer het en my vel is so sensitief. Enige seep ek verander, het ek 'n flare-up en niks gebeur meer met my nie. En my konsentrasie is soveel beter. My mental clarity is soveel helderder. En ja, so en my gut, ek moet sê ek het altyd met my gut gesukkel en iets is besig om daar te gebeur. So ek is baie opgewonde om te weet en te sien die resultate wat dit aanbetref. En as ek net gou ietsie kan share van een van die mans wat ek aangeteken in my downline, hy is in Wesselsbron, hy het jare voor lank saam met my gewerk toe ek daai kant gebly het. Hy het my nou dag gebel, hy's op sy tweede maand. Hy het my gesê, "Karen, ek het 7 kg verloor." Ek sê, "Wat het jy gedoen, Desmond?" Hy sê, "Ek het gepatch." Ek sê, "Goed so." So hy het 7 kilos af verloor. Hy sê, "Ek is terug in die gym." Hy sê, "Ek kan actually my knie al begin sien. Hy het nie so opgeswel nie." So al daai inflammasie is besig om weg te gaan. Hy sê, "Ek kan actually al weer hurk en my bene buig." Dis wonderlik. En hoe laat dit jou voel, Karen? Jessie, ek is so bly. Dis fantasties, ja, en dit is wat vir my so lekker is, mens hoef niemand te oortuig nie. Jy share net en jy praat, hulle gebruik dit en die testimonies kom. Jy hoef regtig niemand te oortuig nie. Ek weet hy gaan werk, dis die vraag is wanneer gaan hy begin werk? Ja, absoluut. Ja. Fantasties. Baie, baie dankie, Karen. Sandra, ek wonder of jy vir ons sal kan deel. Karen het nou soveel goed gesê, as jy kan, want sy het nou gepraat van die vel, daar kan jy net vertel wat met jou bene gebeur het, en daar, toe ek nou gevra het, hoe voel jy daaroor, jy wat daardie vir Molly gehelp het, omdat jy nie kon stil bly nie, né? En wat se effek het dit op haar vel in haar lewe gehad, asseblief? Okay, so ek het begin patch in Desember. Ek het Amanda ontmoet en verskriklik gesukkel met migraine. So dit was een van die hoofredes hoekom ek begin patch het. Maar allerlei klomp ander issues ook. En na 2 weke op net X39 en Aeon, toe kom ek agter maar my bene het nie meer skulfers op nie. Ek het ongelooflike droë vel, want ek het my skildklier is verwyder omtrent 20 jaar terug en ek het bestraling gehad en al sulke goeters en dis nou een van die neeweffekte, is hierdie verskriklike droë vel. So na 2 weke sit ek een oggend op die toilet, dis gelukkig nie mans op die kom nie. En ek kyk af na my bene en ek sien maar hier's nou daai droë vel is, dis net soos weg. Totaal weg. Ek het in die winter, as ek my kouse uittrek, dan moet ek dit onderste bo buite gaan uitskud. Soos wat daar droë vel op was en dis heeltemal weg. En dan Molly se storie. Molly was 'n ex-kollega van my. Sy was geforseer om te bedank as gevolg van gesondheidsissues. Sy het uitgeslaan op sulke hives op haar hele liggaam wat verskriklik gejuk het. En sy was by al wat 'n dokter is, spesialis in en uit die hospitaal, scans, bloedtoetse, wat ook al. En eendag toe stuur sy vir my 'n e-mail en sê maar die internis wil haar nou op methotrexate sit, wat 'n tipe van 'n kankermedikasie is. Maar sy het nie kanker nie, maar hulle weet nie meer wat om te doen nie. Ek sê vir haar, jy stop net nou dadelik, ek moet net eers met jou praat oor hierdie besigheid. Maar ek stuur toe vir haar, daar's 'n wonderlike video oor 'n man wat met perde werk en Molly het self 'n vriesperd. So ek het geweet dit gaan, it'll resonate with her. Stuur dit vir haar, sy sê onmiddellik, kom, ek wil weet van hierdie goeters. En ek het toe sommer vir haar so lank van my plakkers geleen, totdat haar bestelling kom. En binne 'n dag, toe stuur sy vir my 'n boodskap om te sê, daar's niks meer juk nie. Sy het verskriklik gehoes, die hoes is weg, haar sciatica is weg tot vandag toe. En dit gaan baie goed met haar. Sy het natuurlik, mens gaan, as jy dit begin gebruik, gaan baie van ons deur 'n detox fase. So jou liggaam werk aan iets en dan werk dit weer aan die volgende ding en dan baie keer dan het jou liggaam net nodig om al die gemors uit te kry. Want jy weet, in haar geval was sy so vol gepomp gewees met medisyne en allerlei goeters. So mens se liggaam het nodig om daai uit te kry. So ja, die belangrikste is om net to be consistent. Jy moet dit elke dag doen en elke halfuur 3 slukke goeie water met elektrolyte drink, want anders te help jy nie jou liggaam nie. Maar ja, baie dankbaar Baie vir LifeWave. Baie dankie, Sandra. Ek moet sê, as ek nie, soos wat jy vertel, dan besef ek, 'n mens kan nie vir iemand vertel hoe het Molly se lyf gelyk nie. Nee. Ek het in my lewe nog nooit so iets gesien nie. Nee. En sy het letterlik binne 'n dag herstel gekry van dit en sy het vir my 'n boodskap, 'n foto gestuur, 'n videoetjie gestuur 2 weke na die tyd wat sy op haar perd ry, wat sy in 'n jaar en 'n half nooit kon perd ry nie. En skielik kon sy weer perd ry. So dis nie net jy het 'n mooier vel nie, dis regtig lewensveranderende dinge wat met ons gebeur. Dit is ongelooflik. Dankie, Sandra. Sy sê, "I've got my life back and my husband's got his wife back." Ja, nee. Wonderlik. Wonderlik. Baie, baie dankie. Nou kom ons gaan aan na die volgende gedeelte toe. Nou gaan daar kom, waar ek net bietjie vir ons gaan vertel van die firma en die vraag is, kan ons regtig glo wie hierdie firma is? Kom ek vertel julle bietjie meer daarvan. So, vir jou wat vandag hier is, julle is nou hier so om vir Doria en vir Janita te ondersteun, maar ek wil jou vra, wat is jou grootste prioriteit in jou lewe? Wat is daar wat jy dalk sou wou anders gehad het in jou lewe? Miskien iets oor jou gesin en jou familie, jou tyd, vryheid, meer vryheid, versekering dinge, finansiële vryheid, sekuriteit, miskien wil jy meer reis, beter gesondheid, minder skuld. Kom ons kyk bietjie, wat 'n invloed kan LifeWave op jou lewe hê? So toe ek begin het met hierdie firma, ek het nog nooit van so iets gehoor nie, so julle gehoor het, ek gedink is 'n klomp nonsens, maar ek het begin kyk en gedink, hoekom het ek nog nooit daarvan gehoor nie? Is hierdie ooit die waarheid of is dit hierdie scam? En toe ek nou so begin navorsing doen het, toe kom ek agter hierdie firma is al 20 jaar oud, doen sake in die slide sê 75 lande, maar is al 85 plus lande. Wat wonderlik is, is dat dit werklik 'n unieke produk in die mark is, soos wat Doria vir ons vertel het. Daar's geen kompetisie nie. Dit is 'n unieke produk. Ons is die enigste mense wat dit kan bemark. Daar's baie ander produkte in die mark en baie ander besighede in die mark wat fantasties is. Fantastiese produkte, fantastiese besighede, maar die probleem is, daar is soveel ander wat goedkoper is en nie naaste by so goed nie. Maar wanneer die ekonomie begin druk, gaan mense nou sommer na die China shop om die hoek, né? En jy kan die beste produk hê, maar jou besigheid vou dalk. Maar met hierdie is 'n unieke produk en niemand anders kan dit bemark vir ten minste die volgende 15 jaar nie. Kyk bietjie hier na die omset, hoe het hierdie firma gegroei? En tot by 2021 was dit omtrent so gemiddelde 20 miljoen dollar firma, wat nie sleg is, glad nie sleg is nie. Maar kyk wat het gebeur in 2022, toe gaan die omset op na 320 miljoen. Dis ongehoord, maar dit het gekom toe X39 op die mark verskyn het, want hierdie produk werk. Hy het amper die werk van baie van die ander plakkers oorgeneem. Hierdie is regtig, soos julle gehoor het, hy werk. So, kyk daar, 2023, 430 miljoen. Toe verlede jaar 600 miljoen dollar omset en die vooruitskouing vir 2025 is 'n biljoen dollars. Dit is ongehoord. So, jy kan kyk hier ook, daar's 'n firma Business for Home wat 'n internasionale organisasie is wat ander netwerkbemarkingsmaatskappye en direkte verkope maatskappye ondersoek. En ons is nou al vir die tweede jaar in 'n ry is ons gekies as die nommer 1 momentum maatskappy in netwerkbemarking. Kan sien hierso by hierdie pink streep. Kyk hoe het die omset omgegaan. 'n 3000% groei gehad tussen 2018 en 2024. Ek kan ook sien daar so Oktober 23 het hulle vir LifeWave die gesogte triple A plus gradering toegeken vir 2023 en 24. En wat hulle hierso sê is die verkryging van hierdie gradering plaas LifeWave onder die top 5% van maatskappye wat deur Business for Home geëvalueer is. Nou wil ek net so 'n bietjie spog. Verlede jaar, ons het net in die laaste week gehoor, LifeWave is vereer Weer eens met die Direct Selling News Bravo Growth Award en jy kan hier sien is dit aanvaar deur LifeWave se president Meredith Burkich. Maar kyk net hoe wonderlik is hierdie. David Schmidt het sy 200ste patent geregistreer en daarom het hulle toe die International Hall of Fame of Inventors het vir hom 'n eredoktorsgraad toegeken as gevolg van dit. So, jy stel dalk nou belang, jy dink dalk, hoor hier, hierdie klink fantasties, hoe kan ek daarby betrokke raak? Hoe kan ek dit in die hande kry? So kom ons kyk net bietjie watter aankoopopsies is daar. Daar's 3 verskillende aankoopopsies. Jy kan 'n kliënt wees waar jy, kom ons praat net van die X39, 'n pakkie, 'n koevert X39 wat 30 plakkertjies in het, kan koop vir $149 teen die kleinhandelprys. Maar ek dink altyd, hoekom sal mens meer wil betaal as jy kan minder betaal? So ons het twee ander opsies. Die een is 'n voorkeurkliënt, preferred customer, waar jy altyd teen fabrieksprys gaan koop. Jy gaan 'n vaste maandelikse bestelling insit. Daar's geen registrasiefooi nie. Elke 3 maande gaan jy geskenke kry. So dan gaan jy net $100 betaal. Of jy kan 'n handelsvernoot word, of wat ons noem 'n brandpartner, waar jy altyd teen die fabrieksprys, die wholesale-prys gaan koop. Daar's 'n jaarlikse registrasie van $25. Geen maandelikse verpligting nie. Jy kry jou eie webwerf, jy is nie afhanklik van enige iemand nie. Jy bestel wat jy wil, wanneer jy wil. En as jy daarvan wil gebruik maak, is daar besigheidsgeleentheid, absoluut jou vrye keuse. En ek hou baie van hierdie aansluitingspakkette. Daar's verskillende maniere wat jy kan aansluit, maar hierdie is baie lekker pakkette want dit gee vir jou groot handelpryse. Jy koop op groot maat en dan kry jy dit natuurlik goedkoper. So as jy wil aansluit op die core opsie of registreer vir die afslag met die core opsie, onthou dit kos $100 per X39, maar hier gaan jy nou net $295 betaal vir 3 van die pakkette. Onthou David Schmidt stel voor dat jy ten minste 3 maande gebruik. So hierdie is 'n fantastiese pakket om mee te begin. Wat ek baie daarvan hou, is jy kan enige van die X39 koeverte ruil vir 2 van die ander koeverte. So met ander woorde, jy het gehoor ons praat van Eon, dit is 'n pakket wat werk met inflammasie. Dan is daar ook die Icewave wat met jou pynreseptore werk. So jy kan lekker, nou in Engels sê mix and match, maar die persoon wat jou hiernatoe genooi het, sal vir jou mooi verduidelik en mooi help om die beste opsie te kry vir jou pakket, vir jou sak, vir jou behoeftes. Daar's ook die advanced opsie en kyk hoeveel goedkoper word dit dan, $535 vir 6 maande se voorraad of 6 van die X39's. En as jy dan nou op groot maat wil gaan, as jy regtig 'n ernstige entrepreneur is, groot families, of 'n besigheid het, soos ons het byvoorbeeld in Durban 'n apteek. Die mense staan in rye om geplak te word vir pyn en hulle het nou al 2 susters aangestel en dis al wat hulle doen, is hulle plak die mense met X39 en met die Icewave en die Eon. So dan sal jy miskien kyk na die premium opsie, want dit dan net $1750 is vir 20 koeverte. Maar die persoon wat jou hiernatoe genooi het, gaan vir jou mooi help om te kyk wat is die beste opsie vir jou. So, kom ons praat net vinnig oor die besigheidsgeleentheid. Daar's 'n regtig wonderlike besigheidsgeleentheid vir die wat daarvan wil gebruik maak, wat baie lekker is. Jy kan sien daai sakkies is met dollartjies op. En vir ons in Suid-Afrika is dit baie lekker om met dollars betaal te word. Ons word weekliks betaal. So ek gaan net vreeslik vinnig deur daar gaan. Daar's 5 verskillende metodes. Eerste een is met kleinhandel waar jy jou eie aanlyn winkel kry. Die oomblik as jy registreer, kry jy 'n online shop wat klaar alles vir jou opgestel is. Jy hoef nooit voorraad aan te hou nie. Jy kan direk verkoop, maar baie min van ons doen verkope. Ek sê ook, ek verkoop nie. Ek gee net vir jou maniere om hierdie produkte self in die hande te kry. So daar's 'n manier wat jy, as jy iemand blootstel aan die firma, kry jy aantekenbonusse. Daar's siklusbonusse waar jy mense wat in jou span is, soos wat daar bestellings deurkom, gaan jy betaal word vir die hoeveelheid volume wat deur jou span geaktiveer word. En dan is daar matching cycle bonuses. Ons gaan nie eers daarin gaan nie, maar dit is maar basies waar as jy die mense in jou span help om suksesvol te wees, word jy beloon daarvoor. En dan is daar baie inisiatiewe waar jy reise en belonings en pryse kan kry. Maar kom ons kyk net gou-gou. Dis 'n vreeslike eenvoudige vergoedingsplan. Hulle noem dit 'n binary, wat maar net beteken is 2. So jy gaan in die middel wees en dan het jy 'n linkerbeen en 'n regterbeen en jy gaan net mense blootstel aan hierdie geleentheid, vir die geleentheid gee om te registreer vir die afslagprys of as hulle die besigheidsgeleentheid wil gebruik maak van. Maar dit is so maklik soos ons wil graag hê dat jy as 'n spanbestuurder sal kwalifiseer. Al wat jy hoef te doen is jy gaan 4 mense voorstel aan hierdie fantastiese produkte. En hoekom dit vir ons goed is as iemand op 'n spanbestuurder vlak kom, is dan maak die hele vergoedingsplan vir jou oop. Daar's geen beperkings nie. Voordat jy bestuurder is, kan jy 2 cycle bonuses 'n week kry. So wat dit maar net beteken is 2 maal $50 'n week, wat nie sleg is nie. $100 'n week, $400 'n maand, is glad nie 'n slegte inkomste nie, maar as jy bestuurder word, dan maak dit oop en het jy nie meer daai beperking nie. So ek gaan nie in detail daarin ingaan nie, maar weet net hier is regtig 'n fantastiese geleentheid. Vir baie mense sou net begin hiermee ander mense help, omdat hulle in die eerste plek nie kan stil bly nie. Jy kan nie stil bly, soos Doria ook gesê het. As jy eers hierdie ervaring het, kan jy nie stil bly nie. Maar wat baie lekker is, is jy op die ou einde selfs jou eie plakkers kan aankoop en jy hoef nie te betaal daarvoor nie. Dis baie lekker. Goed, Doria het vir ons vertel van die website, dis is het info.com, waar jy al die inligting kan kry. Daar's onderhoude met dokters, die kliniese toetse is daar, daar's mense se getuienisse, enigiets wat jy wil weet is op thisisinfo.com, maar wanneer jy dan besluit jy wil 'n deel raak van die firma, is daar thisisitteam.com, wat vir jou gaan alles leer van hoe jy 'n besigheid kan doen, hoe jy met mense kan praat, want jy weet, sê nou maar, jy gaan 'n KFC kom oopmaak. Gaan jy nie sommer net begin en jy gaan enige stoele daarin sit en jy gaan enige branding daarin sit en jy verkoop sommer hoender en wors en kalkoen en vis en alles daar nie. Daar's sekere reëls en daar's sekere maniere dinge wat jy moet weet om 'n sukses te maak van jou besigheid. En dit is waarvoor ons hierdie fantastiese website het. Dis is het info, ag, dis is het team.com. Maar jy's nooit alleen nie. Dit is so lekker van hierdie firma is dat almal help almal. En almal wil hê almal moet sukses behaal en dit is baie lekker. So hierdie Zoom calls is 'n baie lekker geleentheid ook. Al wat jy hoef te doen is nooi die mense na die Zoom calls toe en die werk word vir jou gedoen. So David Schmidt is 'n ongelooflike nederige man en hy het hierdie mooi ding wat hy sê. Hy sê jy het 'n ongelooflike geleentheid voor jou vandag. En dit is die geleentheid om die genesingskrag van lig te bring aan die mense rondom jou. En ek dink dis ons almal se hart hier is. Ons kan nie stil bly nie, want ons wil net vir ander mense ook help om genesing te kry van soveel probleme wat hulle het, of dit hulle liggaam is, of hulle finansies is, en ons het daai geleentheid om dit te bring na mense toe. So nou is jou tyd wat jy kan 'n keuse maak, 'n besluit maak, en ek wil vir jou vra, is jy ernstig oor jou drome? Ek wil vir jou sê, daar's hoop vir jou toekoms. Dis so maklik soos jy begin met daai X39, jy trek daai gommerige gedeeltetjie agter op die plakker af, jy sit dit agter op jou nek, en jou lewe begin verander. Dit is so maklik dit is. So ek wil nou vir jou sê, kontak die persoon wat hierdie geleentheid met jou gedeel het, wat jou uitgenooi het na hierdie geleentheid toe. Daardie persoon wil jou help en het jou genooi omdat hulle omgee en jou wil help om 'n beter lewe te hê, watter ook al rede dit ook al kan wees. Dalk is dit nie vir jou nie, dalk ken jy iemand vandag hier. Ek het nou net gesê, ek is op soek na desperate mense wat op soek is na 'n geleentheid om hulle gesondheidsuitdagings te kan oorkom. En dalk ken jy iemand wat so desperaat is, wat enigiets sal doen en so dankbaar sal wees. Ek sê altyd, ons is dalk die antwoord op iemand se gebed vandag en ons het die geleentheid daarvoor. So baie dankie aan al ons gaste, baie dankie aan almal wat kom getuig het. Doria, baie dankie en Janita, dankie dat julle die mense genooi het en blootgestel het aan hierdie geleentheid. En Doria, jy het weer eens 'n uitstekende werk gedoen van hierdie. Baie dankie. Ek is sommer opgewonde as ek net hoor wat jy alles sê. So ek gaan, baie dankie. Ek gaan gou-gou die recording stop en dan daarna gaan ons 'n tydperk hê waar ons net sommer lekker informeel met mekaar kan gesels, enige vrae wat julle het. Ons is hier. So ek net gou-gou die recording stop. Dankie almal.